zorg en bij die dieren gee ons ons dankoffers. Volgende week zondag zal ons weer vir barmhartigheid in die banken collecteer. Kom ons stem onszelf ook recht in voor die ontmoeting met die Heere en ons sing die eerste vers van Psalm 46. Psalm 46, sy eerste vers: God is een toevlug in die nood, een rots wat altijd vast bly staan. Ons sing hierdie psalm ook, broeders en sisters, omdat ons in die prediking ook gaan kyk na die strijd of die oorlog, kan een mens sê, waarin ons as gelowiges voortdurend gewikkeld is. God is een toevlug in die nood. Terwyl ons sit, sing ons dit saam in voorbereiding op die eredienst. Psalm 46 vers 1. Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefdes in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede vir u, van God ons Vader en ons Heere Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons loof die Heere, broeders en sisters, met die eerste vers van Psalm 108. Daarna bely ons geloof en ons luister na die Heere se wet en dan sing ons in antwoord op die Heere se wet ook die tweede en die vierde verse van Psalm 108. Hoe rus, o God, my hart in my, nou ek u 'n more lied kan wy. Ons vind ons rus, maar net by die Heere in sy huis. Psalm 108, die eerste vers. En ons allemaal sê in ons hart soos volg: ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan heilige
algemene christelijke kerk, die gemeenskap van die heiliges. Die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige leven. Amen. Ons luister nou met eerbied en ontzag naar die wet van ons Here. Toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egypteland, uit die slavenhuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangezicht heen nie. Jy mag voor jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat boe in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dochter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou os, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Broeders en susters, ons sing nou die tweede en die vierde verse van Psalm 108 in antwoord op die Here se wet. In vers 4, vooral sing ons uit die gedeelte in die geskiedenis van die volk Israel, toe die Here nie met die volk wou saamtrek nie, waarop katastrofiese gevolge was. Maar ons wil maar ons stryd hier in hierdie lewe altyd met die Here stry aan sy hand. Kom ons sing die tweede en die vierde verse van Psalm 108. Thank you.
Kom ons bid nou saam. O Heere, onze God, U is verhewe in majesteit en in heerlijkheid, wat geen oog nog gesien en geen oor nog gehoor en in die hart van geen mens nog kon opkom nie. By U, in U ewige woonplek, is dit volmaak. Daar heers U, sonder dat daar ooit opstand teen U is, sonder dat daar ooit sonde teen U bedryf word. Daar heers U oor 'n ganse skepping, onmeetbaar in sy grootheid en onsigbaar in tot die fynste detail van wat U gemaak het. Dit wat U gemaak het is goed en reg. Ons kyk na die seisoene. Ons sien hoe dat met die lente daar weer ontwaking is in die natuur. Elke plant en elke blom, elke graspriet, wat op sy tyd, op die regte tyd wat U bepaal het, weer uitspruit en weer reageer. En ons vra, o Heere, dat U vir ons in die ontwaking van die natuur met die somer wat aan die kom is, toch weer reën sal gee op die regte tyd. Ons bid dat U ons so sal seën dat ons ook in gehoorsaamheid aan U die lof en die eer sal toebring, dat ons ook vir U die tiende gee van alles wat ons het, en dat U na U belofte weer vir ons die sluise van die hemel sal oopmaak en vir ons die water gee, wat net U kan maak en waar sonder ons sou versmag en vergaan. Ons dank U ook dat U ons as mense goed gemaak het, na U beeld en na U gelykenis, in volle geregtigheid en heiligheid. Maar ons bely voor U dat met die sonde van ons eerste ouers Adam en Eva, waarin hulle ook ons in sonde gedompel het, dat ons in die stryd tussen reg en verkeerd, in die stryd om maar voortdurend ons spore op die regte plekke te trap, in die stryd om nie te doen wat verkeerd is in U oë nie, dat dit vir ons so swaar is. U ken ons menslike natuur, die goeie wat ons wil, juist dit doen ons nie. En die kwaad wat ons nie wil nie, as ons onsself maar weer kon kry, dan het ons dit reeds gedoen. Ons is so swak, o Heere. Ons vra toch vanuit ons menslike nood en behoefte as gevolg van ons sonde en elende, dat U toch op ons lewenspad altyd saam met ons sal gaan en nie sal weier nie. Dat U ons by ons hand sal neem, dat U ons sal lei, dat U ons sal versorg, dat U ons op die regte pad sal hou. Saam met die psalmdigter in Psalm 118 aan die einde, bely ons ook, ons is so skape wat verdwaal en verlore is, en ons bid dat U ons Here en ons Herder ons toch altyd wil kom haal, en ons maar weer so naby as moontlik aan U sal bring. Ons bid dat U ons sal sien in die normale gang van ons lewe, wanneer ons die werk doen wat U wil hê ons moet doen, waartoe U ons geroep het, gee vir ons toch die krag en die gesondheid om ons werk te doen tot die eer van U naam. Sien ons met goeie verstand. Ons bid dat U ons ook in ons gesinslewe sal sien, ouers en kinders en kleinkinders en grootouers, dat U verbondsgenade toch van geslag tot geslag altyd nuut sal bly en altyd so met ons sal wees, ja, tot in die duisendste geslag van die wat U lief het. Ons vra ook dat U ons sal sien wanneer ons vir oggend saam met mekaar die swaar deur dink van ons
aardse strijd, ons voortdurende strijd tegen dit wat verkeerd is. Zodat ons beginsels op die rechte plekken zal plaatsen en op die rechte manier ons leven zal leven. Vergewe toch ook ons sondes wat so baie is. Dit smeek ons van u alleen in die naam van ons Here Jesus Christus, ons leidsman en die voleinder van ons geloof. Amen. Ons sing nou, broeders en susters, die vierde en die zesde verse van Psalm 61. Psalm 61, die vierde en die zesde verse wat ik niet voor ons gaan voorlees nie. Liefdes in ons Here Jesus Christus, by die twee gedeeltes wat ons vanoggend behandel, stel die Here ons in ons natuurlijke mens wees, ons natuurlijke mens, ongemakkelijk aan die kaak. Ek gaan vir ons lees uit Galasiërs 5 van vers 13 af, tot so by die 10de vers van hoofstuk 6, en ek sal, wanneer ek dit klaar gelees het, die gedeeltes waarop die klem val vir ons uitlig, en dan blaai ons ook na Filippense 3, waar ek uit twee verse wat hierby aansluit, ook vir u die klem sal mooi uitlig. Galasiërs 5, ons begin lees by vers 13. Julle broers is toch tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik, so dat dit aanleiding gee vir ons sondige aard nie, maar dien mekaar deur liefde. Want die hele wet word in een uitspraak vervul, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As julle mekaar byt en verslind, pas op dat julle mekaar nie verteer nie. Maar ek sê, leef deur die gees, dan sal julle beslis nie die begeertes van ons sondige aard uitvoer nie. Want ons sondige aard begeer teen die gees, en die gees begeer teen ons sondige aard. Die twee opponeer mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle ook al wil nie. As julle echter deur die gees gelei word, staan julle nie onder toesig van die wet nie. Die praktijk van ons sondige aard is goed bekend, namelijk onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgoderij, towerij, vijandskap, twis, jaloesie, woede, selfsug, tweespalt, skeuring, afguns, dronkenskap, orgies en hierdie soort van dinge, waarteen ek julle nou weer waarsku, soos ek julle vroeger gewaarsku het, namelijk dat diegene wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal sien nie, nie sal beerf nie. Maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen hierdie soort dinge
is daar niet een wet nie. Maar nee, allemaal wat aan Christus Jezus behoort, heeft ons zondige aard samen met zijn hartstochten en begeertes gekruisig. Aangezien ons door die geest leef, moet ons ook volgens die geest optreden. Laat ons niet verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar jaloers wees nie. Broers, als iemand een of ander soort, een of ander deur, een of ander sonde oorval word, moet julle wat die geest het, so iemand in een geest van sagmoedigheid reg help. Maar let op jouself, dat jy nie ook vervloek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Als iemand meen dat hij iets is, terwijl hij niks is nie, bedrieg hy homself. Elkeen moet sy eie dade beoordeel, dan zal hij zijn trots net voor homself kan hou, sonder om mekaar, om by mekaar daar oor te spog. Want elkeen moet sy eie las dra. Wie onderrig ontvang, moet die een wat om onderrig laat deel in al die goeie dinge wat hij bezit. Moet julle nie laat mislei nie, God laat hom nie bespot nie. Wat die mens ook al saai, sal hy maai. Hy wat in sy sondige aard saai, sal uit sy sondige aard vernietiging oes. Maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees die ewige lewe oes. Laat ons daarom nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die regte tyd oes. Daarom laat ons dan terwijl ons die geleentheid het aan allemaal goed doen, maar vooral aan die geloofsgenote. Uit die gedeelte, broeders en sisters, ek het nou hier en daar met my stem die klem laat val op die woorde of die uitdrukking sondige aard, maar uit die gedeelte om dit mooi uit te lig, vers 15, as julle mekaar byt en verslind, pas op dat julle mekaar nie ook verteer nie. Maar ek sê, leef deur die gees, dan sal julle beslis nie die begeertes van ons sondige aard uitvoer nie. Want ons sondige aard begeer teen die gees, en die gees begeer teen ons sondige aard. Die twee opponeer mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle ook al wil nie. As julle echter deur die gees gelei word, staan julle nie onder toesig van die wet nie. En dan, broeders en sisters, ook dan die vruchte van die vlees of van die sondige natuur, wat ik niet nou weer gaan lees nie, en ook dan die vruchte van die geest, wat ik niet nou weer gaan lees nie, maar dit komt alles in die preek ter sprake. Wanneer Paulus, broeders en sisters, aan die Filippense skrywe, dan gebruik Paulus specifieke uitdrukking wat baie nou aansluit bij dit wat ons in Galasiërs 5 vooral gelees het. Filippense 3 vers 2 en 3. Pas op voor die honde. Pas op voor die slechte werkers. Pas op voor die vals besnijding. Want ons is die besnijdenis ons wat ons dienst deur die geest van God verrig. Ons wat in Christus Jezus roem en niet op menselijke dingen vertrouw nie. Hier in Filippense 3 vers 2 en 3, broeders en sisters, het ons te doen met een stijlfiguur wat bekend staan in die academie als een chiasme. Een chiasme is eindelijk waar een mens nou soos een uurglas iets het wat gestel wordt en dan komt het tot bij een middelpunt en dan wordt het weer breer uitgewerkt, die vorm van een X met andere woorden, wat die, ook die vorm is van die Griekse letter G, wat jy C-H-I skryf. Nou in hierdie specifieke gedeelte, Filippense 3 vers 2 en 3, het ons hierdie chiasme, ek gaan dit vir u nou uitlig, die eerste gedeelte van vers 3 stem dus ooreen met die, of vers 2 stem ooreen met die laaste gedeelte van vers 3, en dan die middelste verse van elke vers stem ooreen, en dan die binnenste gedeelte is die kruispunt. So kom ons lees hom nou so, pas op vir die honde, en dan die laaste gedeelte van vers 3, ons wat ons dienst deur die geest van God verrig, ons wat in Christus Jezus roem en niet op menselijke dingen vertrouw nie. Die woord honde word dan verbind met mensen wat op menselijke dingen vertrouw.
En dan die tweede, die middelste gedeeltes, pas op voor die slechte werkers. En dan sê Paulus, dan ons is die goeie werkers, ons wat ons dienst deur die Gees van God verrig. En dan die middelste, pas op voor die vals besnijding. En dan ons is die besnijdenis, namelijk wanneer mens besnij is door die bloed van ons Heere Jezus Christus. Uit die specifieke gedeelte val die klem op, pas op voor die honde. En dan word die woord honde gebruik om te sê hoe mense is wat hulle door hulle eie sondige natuur laat beheers. Dit kom ook hier in Galasiërs 5 en 6 dan na vore. Nou geliefdes in ons Heere Jezus Christus, van die oudste tye af het mense met honde eindelijk al begin veg met mekaar. Ons lees dit al in, van die oudste klassieke Griekse literatuur lees ons al van honde gevechte. En mense wat honde geteel het spesifiek so dat hulle met mekaar kan veg. En dan is daar allerhande weddenskappe gewees en allerhande competities. En dan is daar gekyk wanneer wie se hond is dan die beste hond wat dan so een geveg gewen het. Nou, broeders en sisters, ek self het nou nog nooit een hondegeveg bygewoon nie, maar ek het al bykie gelees daaroor en ek het al bykie gehoor daaroor. In Suid-Afrika is dit grootliks verbied, maar dit vind toch in die geheim plaas. Maar wat gebeur by so een hondegeveg? Dit is eindelijk iets verskrikkeliks, iets wat ons, wat kom ons sê maar meer een sagte natuur het, ons wat ook kinders van die Here is, ons het eindelijk een weersin daarin. Maar by hondegevechte gebeurde dat mense hulle honde aanhuts en so kwaad as moontlik maak, en dan gooi hulle saam in een spesifieke nou ruimte, en dan vecht daar die honde, of totdat die een eienaar sy hond wat klaar blyklik bezig is om te verloor, vinnig uitpluk, of totdat die een hond dan die ander een op die meest wreedaardige manier doodgebyt het. Nou, u kan maar self vir u self indink, broeders en sisters, dis een onaangename, bloeddorstige affaire van honde, wat eindelijk so moet beklei met mekaar, onder aanhutsing van mense, en dan eindelijk die slegste in honde na vore bring, namelijk dat hulle mekaar letterlijk verslind, letterlijk mekaar vecht, totdat die een hond die ander een dan doodbyt. As een mens dalk iets hiervan dalk in een sagter manier wil stel, broeders en sisters, denk maar net wat is die gevolge wanneer mens een mooi groot stuk sappige been tussen twee of meer honde gooi. Daar die honde beklei verskrikkelijk totdat een naderhand met die been weghardloop. Val as die honde min of meer diezelfde portier is, dan is dit naderhand een verskrikkelijke bloederige spul ten einde te bepaal wie van hulle dan met daar die been sal weghardloop. En nou, broeders en sisters, hoe onaangenaam die gedagtes hieraan ook al vir ons is, is precies dit wat deur Paulus vir ons voor die geestes oog geroep word, wanneer hy praat oor hoe ons as mense vertoon, wanneer ons onsself deur ons sondige natuur laat beheers. Kom, ons stel dit miskien nog maar bykie meer direct, broeders en sisters, sodat ons allemaal mooi kan verstaan, hoe lyk iemand vir God, wat eindelijk sy lewe door sy sondige natuur laat beheers? Iemand wat sy lewe door sy sondige natuur laat beheers, lyk vir God eindelijk soos honde wat aangehuts word om teen mekaar te beklei, om die een die ander een dood te maak of te elimineer, of dit lyk vir God soos honde wat al agter een been aan is, en in die proces is dit net bloed wat loop, en as dit nie die bloed van die been nie, dis die bloed van die honde wat beklei om die been. Dis die beeld wat Paulus in hierdie gedeeltes vir ons na vore roep. As een mens jou nie deur die Gees van God laat beheers en laat lei nie, dan is jy eindelijk niks anders nie as dat jy die natuur, die gewone natuur, die natuurlijke natuur van een hond vertoon. En vir ons klink dit baie beledigend, broeders en sisters, maar dis die beeld wat ons moet raak sien, wanneer ons nadink oor hoe ons ons lewe leef, en hoe ons ons lewe behoort te leef voor die aangesig van die Here. In hierdie gedeelte, broeders en sisters, word dan vir ons dit baie duidelik na vore gebring. Wanneer jy jou lewe
laat beheers door jouw zondige natuur, dan denk jij net aan jouzelf. Jij denkt aan niks en niemand anders niet. Jij denkt net aan jouzelf. Kom ons, stel dit ook in termen van die liefdesgebod. Dan het jij net jouzelf lief. Maar jij het hoegenaamd geen liefde of erg aan enig iemand anders of ook aan God, wat die belangrijkste is nie. Iemand wat sy leven net door sy menselijke natuur laat beleef, het met andere woorden net homself lief. Nou dit, broeders en sisters, kan ons gaan toets aan die vruchten van die menselijke natuur. Kom ons gebruik enkele voorbeelden om dit mooi naar voren te brengen. Iemand wat onsedelijk lewe, dis die eerste vrucht van die sondige natuur, iemand wat onsedelijk lewe, denk net aan sy of haar eie drifte, aan hulle eie sondige natuur, om hulle behoeftes, hulle sondige behoeftes te bevredig. Hulle denk aan niks anders nie. Onsedelijkheid beteken, jy het net jouself lief, en het gaan vir jou net oor jou natuur, jou sondige natuur, oor die drifte van jou lichaam, wat jy graag bevredig wil hê. En om dit te kan bereik, maak dit nie saak wie anders dan daardoor benadeel word nie. Dit gaan net oor jouself. Soos 'n hond, net vir homself beklei om daar die bene in die hande te kry. Kom ons kyk ook aan, na volgende een, broeders en sisters, mens kan kyk bijvoorbeeld na vijandskap, enige vijandskap wat daar is, en onthou dat ons Here Jesus ons geleer het, dat ons ook ons vijanden moet lief hê. Maar enige vijandskap wat daar is, het sy dit vijandskap tussen individue is, of vijandskap tussen volkere is, gaan eindelijk maar net oor die eie eer, oor die eie ek. Kom ons gebruik ook een voorbeeld wat baie aktueel is, broeders en sisters, in termen van die oorloë wat vandag in die wereld dreig, meeste daarvan word aangehuts door mense wat hulle self wil verryk, het sy door olie of door diamante of wat ook al, hulle wil hulle self verryk, en hulle gee nie om hoeveel mense in die slag bly, in termen van die opstandigheid en die oorloë wat daaruit na vore kom nie, het gaan vir hulle net oor die verryking van hulle self, oor hulle eie sakke wat moet voller word. Kom ons kyk ook na volgende een, broeders en sisters, die laaste voorbeeld wat ek hieroor wil gebruik, dronkenskap. As iemand nou een gewoonte daarvan maak, of mom of haarself heeltemal dronk of beskonke te drink, dan, broeders en sisters, is dit ook so een voorbeeld van iemand wat net aan hom of haarself dink. En ons ken die voorbeeld, broeders en sisters, wanneer een man bijvoorbeeld homself te buiten gaan aan drank, dan doen hy dit naderhand ten koste van sy vrou en sy kinders. Hy sê dat hy sy vrou en sy kinders lief het, en hy vra so graag verskoning vir sy vrou en sy kinders, as hy dalk weer nuchter geword het. Maar as hy bezig is met die alcohol, dan gaan dit net oor homself, oor daar die lus wat bevredig moet word. So jy sien nou hierdie beginsel, broeders en sisters, wanneer mens net aan jouself dink, wanneer jy net jouself lief het, dan gebeur dit dat een mens op een verkeerde pad beweeg. Dan gaan dit vir jou net oor jou eie voordeel, of dit geld of drank is of wat ook al, net oor jou eie voordeel, en mens kan maar sê, die rest moet maar in hulle maai gaan. Hulle is nie vir jou belangrik nie. En nou sê die Here dit vir ons hier baie duidelik, as iemand net homself deur sy eie sondige natuur laat beheers, dan sal so 'n persoon die koninkryk van God nie beerf nie. Nou kom ons stel dit net mooi in perspektief, dat ons allemaal dit verstaan, broeders en sisters. Die Here bedoel hierom vir ons te sê, as jy nou maar, kom ons sê, een van hierdie dinge of meer van die vrugte van die sondige natuur bedryf, en jy hou nie op daarmee nie, jy bekeer jou nie voor die Here nie, jy hou op hierdie pad aan, en dit gaan net oor jouself en om jou eie voordeel, en jy sterf terwyl jy jou nie bekeer het voor die Here nie, dan sal jy die koninkryk van God nie beerf nie. Ons lees dit ook in Openbaring 21. As 'n mens op hierdie pad aangaan, dan beteken dit, jy word eintlik jou eie God, en dan beteken dit dat jy 'n ander God, as die enigste ware lewende God dien. Jy dien jouself, jy het jou eie God geword, jy het net jouself lief, en die rest kan maar gaan bars, of hoe mens dit ook al wil uitdruk, dit gaan net oor jouself, en dan sal jy die koninkryk van God nie beerf nie.
Daarenteen, broeders en zusters, het ons die vruchte van die Gees. Maar waar ons allemaal voortdurend blootgesteld wordt aan die vruchte van die zondige natuur, begeer elke een van ons, soos wat ons hier sit vanoggend, soos wat ons hier naar die huis van die Here gekomen het om graag naar die Here se woord te luisteren, begeer ons om niet die vruchte van die zondige natuur te doen, nie, maar ons begeer om die vruchte van die Gees te openbaar. En in hierdie proces is dit een strijd. Paulus skryf hier oor die strijd tussen mensen, maar uiteindelijk gaan dit oor een baie dieper strijd. Ons vind in onszelf dat daar twee opponenten voortdurend bezig is om met mekaar in oorlog die dingen uit te worstel. My sondige natuur, wat so graag die vruchten van die sondige natuur wil doen, ek wat so graag wil doen wat ek wil, soos wat het hier gestel word. En aan die andere kant, ons wat aan die Here behoort, wat weet, dis nie hoe die Here wil hy ons moet leef nie. Die Here wil hy ons moet op een andere manier leef. Ons moet die liefdesbeginsel moet ons navolg. En dan is het baie interessant dat Paulus hier skryf, wanneer een mens jou naaste lief het soos jouself, het jy aan die hele wet voldoen. Het gaan dus oor liefde. Hierdie twee opponente wat voortdurend in ons aan die stry is, en hierdie opponente, broeders en sisters, stry ook om lewe en dood. Net soos wat het is dat wanneer iemand aan die praktyke van die sondige natuur homself te buiten gaan en om nie bekeer nie en nie die ewige lewe sal beerf nie, so is dit dat ons weet dat iemand wat die vrugte van die Gees doen, dan ook die pad van die Here loop en die ewige lewe sal beerf. Die prys, broeders en sisters, is dus geweldig. Of die ewige lewe, of die ewige dood. Een mens kan nie deel hê aan enige een van die twee, of aan beide van hulle gesamentlik nie. Of die een, of die ander. In hierdie proces, broeders en sisters, sit ons dan eindelijk as mense vastgevang tussen twee opponente. Maar in hierdie gedeelte skryf Paulus vir ons, wat moet ons doen? Hoe moet ons hierdie voortdurende stryd hanteer? Hoe moet ons, wat in die middel van twee totaal teenstrijdige opponente staan, hoe moet ons nou onszelf vind in hierdie proces? En dan weer die beginsel, die voorbeeld wat Paulus gebruik oor die honde, en dit wat dan uit Filippense 2 na vore kom, ons moet ons nie laat beheers deur ons sondige natuur, soos honde dit doen nie, maar ons moet ons laat beheers deur die Gees van die Here. Ons wat duur gekoop is in ons Here Jesus Christus, wat duur gekoop is met die oog op die ewige lewe, met die oog daarop om ook ons lewe op die aarde te leef as 'n getuienis teenoor die wêreld en al sy mense. Ons moet ons lewe laat beheers deur die Heilige Gees en ons moet nie dink dat ons self in hierdie proces die deurslag vir ons kan bewerk nie. Met my eie vernuf, met my eie, kom ons sê maar, lichaamskrag of met my eie emosionele krag of watter krag ek ook al dink ek sou kon hê soos finansiële krag of wat ook al, kan ek nie my siel behou in hierdie lewe nie. Wat vra die Here van ons? Die Here vra van ons, broeders en susters, staan terug. Moenie in die geveg betrokke raak nie. Uit ten diepste is dit 'n geveg tussen ons Here Jesus Christus wat ons verlos het en die duivel wat agter die kerk van die Here aan is, lees ons in Openbaring 12 om ook die nakomelinge van ons Here Jesus Christus te probeer verswelg. Nee, ons moet terugstaan. Maar terugstaan beteken nie niks doen nie. Terugstaan beteken dat ek voortdurend vir myself 'n vraag moet vra. Ek moet voortdurend vir myself die vraag vra: dit wat ek nou graag wil doen, dit wat nou vir my aangebied word, of ek nou 'n transaksie kan doen of nie kan doen nie, en of ek nou oor 'n verhouding 'n besluit moet neem, of watter besluit ek ook al moet neem, vra ek voortdurend vir myself die vraag: hoe lei die Here my deur sy Gees? Wat wil die Here hê moet ek doen? Partykeer is dit moeilik om die antwoord te kry, broeders en susters, maar
As 'n reël is dit nie altyd so moeilik nie, dis eintlik redelik eenvoudig. As 'n mens iets moet besluit in die lewe, dink altyd daaraan, wat is tot eer van die Here en wat is tot voordeel van my naaste? En dit beïnvloed die koers van my besluit. Wat is tot eer van die Here en wat is tot voordeel van my naaste? Dan beteken dit ek staan terug en ek laat my lei deur die Gees van die Here. Partykeer dalk tot my eie skade en skande, partykeer moet ek iemand help deur dalk in die winter my baadjie vir hom te gee. Partykeer gooi ons vurige kole op die hoofde van ander mense wat ons dalk beskinder of beswadder of wat ook al. Maar ons vra altyd vir onsself, is dit tot eer van die Here en is dit tot voordeel van my naaste? En as my antwoord op hierdie vraag ja is, dan weet ek, ek laat my lei deur die Gees van die Here. Dis nie meer ek wat in die stryd in die voorste linie veg nie, maar is die Here wat my stryd vir my stry. Dis die Here wat my ook langs hierdie pad voorberei vir die ewige lewe. Dis die Here wat na die uiteinde van my aardse stryd, sing ons in Psalm 72, my sal opneem in sy ewige heerlikheid. Wat vra die Here van ons? Ons, in ons eie menswees, in ons liefde vir onsself, moet eintlik niks word nie. Ons moet totaal onbelangrik word vir onsself. Want dit gaan altyd, allereers, oor die eer van God en oor die voordeel van my naaste, al hou ek nie van hom of haar nie. Die voorbeeld wat ons hier net, broeders en susters, die mooiste voorbeeld, is die voorbeeld van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit ook vir ons in Filippense 2 beskryf het. Hy was gehoorsaam tot die dood. Waarom? Omdat dit was tot eer van ons hemelse Vader en tot voordeel van sy naaste, ons, wat sy naaste is, wat hy graag met hom in die ewige heerlikheid wil meeneem wanneer hy weerkom. Amen. Broeders en susters, kom ons doen nou 'n dankgebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons te midde van ons aardse stryd weet dat U U Seun vir ons gegee het, dat U U Gees oor ons uitgestort het. En omdat U U Seun vir ons gegee het, weet ons, ons is verlos en nie verlore nie. En omdat U U Gees vir ons gegee het, weet ons hoe U wil hê ons moet lewe. En daarom vra ons indringend vir U dat U ons so deur U Gees sal lei, dat ons voortdurend minder word. En U, U Seun en U werk voortdurend al meer en meer, totdat uiteindelik U Seun en U werk bo alles sal heers en triomfeer in die onbepaalde tyd van die ewigheid. Ons bid dat U ons dan elke dag sal lei deur U Gees. En waar ons halstarrig en onverkwikkelik is, waar ons partykeer soos honde maar net op een ding wil konsentreer en dit is ons eie sondige natuur, bid ons van U, vergewe ons. Maak ons toch bewus daarvan, dat wanneer U ons gewas het in die bloed van U Seun, dan is ons rein. Ons vra al hierdie dinge van U, om Jesus Christus ontwil. Amen. Kom ons gee vir ons die jakens die geleentheid om ons kollektes op te neem.
Broeders en zusters, ons sing nou uit Skrifruiming 24. Ons sing vers 1 en vers 7. Ek wil graag voor ons uit vers 7 lees. Die tweede, die derde en vierde lijntjes. Ons sal, wat die Heere ons beloof het, erwe, verseël deur die Heilige Gees. Kom ons sing die eerste en die sewende verse van Skrifruiming 24. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen.